Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die boek wat bly staan. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Matteus hoofstuk 24 vers 35. Hy, Christus, het na die skrifte gewys as van onbetwisbare gesag en ons moet dieselfde doen. Die Bybel moet aangebied word as die woord van die oneindige God, as die einde van alle kontroversie en die fondament van alle geloof. Die ongelowige Voltaire het eens spoggerig gesê: "Ek is moeg om mense te hoor herhaal dat 12 manne die Christelike godsdiens gestig het. Ek sal bewys dat een man genoeg kan wees om dit omver te werp." Miljoene het aangesluit by die oorlog teen die Bybel, maar dit is so ver van vernietiging dat waar daar 100 in Voltaire se tyd was, daar nou 10.000, ja 100.000 eksemplare van die boek van God is. In die woorde van 'n vroeë hervormer aangaande die Christelike kerk: "Die Bybel is 'n aanbeeld wat baie hamers afgesluit het. Die Here sê, elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie, en elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê." Jesaja hoofstuk 54 vers 17. In hierdie tyd, voor die groot finale krisis, soos voor die wêreld se eerste vernietiging, is mense verdiep in die plesiere en die strewe na sintuie. Behep met die sigbare en verganklike, het hulle die onsigbare en ewige uit die oog verloor. Vir die dinge wat vergaan met die gebruik, offer hulle onverganklike rykdom op. Uit die opkoms en ondergang van nasies, soos duidelik gemaak in die bladsye van die Heilige Skrif, moet hulle leer hoe waardeloos blote, uiterlike en wêreldse glorie is. Die woord van God is die enigste standvastige ding wat ons wêreld ken. Dit is die vaste fondament. Die hemel en die aarde sal verbygaan, het Jesus gesê, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Die woord van onse God hou stand in ewigheid. Al sy bevele is betroubaar. Vasgestel is hulle vir altyd, vir ewig, uitgevoer in trou en opregtheid. Jesaja hoofstuk 40 vers 8 en Psalm hoofstuk 111 verse 7 en 8. Alles wat op die gesag van die mens gebou is, sal omvergewerp word, maar wat gegrond is op die rots van God se onveranderlike woord, sal vir ewig staan.